Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 14 vir 23 tot 29 September. Efesiërs in die hart. Ons gee teksvers vir die week. Lees ons in Efesiërs 2 vers 8 tot 10. Dit lees: Want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit nie uit julle self nie. Dit is die gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag geroem nie. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus, tot goeie werke wat God voorbereid, sodat ons daarin kan wandel. Efesiërs 2 vers 8 tot 10. Ek lees weer. Want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit nie uit julle self nie. Dit is die gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag geroem nie. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorbereid, sodat ons daarin kan wandel. Efesiërs 2 vers 8 tot 10. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie geleentheid wat ons het om weer die week se les saam te kom bespreek. Seën ons asseblief in vandag se les. Vader, ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam inskakel vir vandag se les. Miskien ek is 'n bietjie laat hierdie week, maar hoe sê hulle? Eerder laat as nooit. Ons is vandag by donderdag 28 September. Ons is ontvangers en skenkers van genade. Die les begin met hierdie volgende vraag. Terwyl jy Efesiërs 5 lees, dink na oor Paulus se ernstige versoek dat ons die evangelie in ons verhoudinge met andere moet uitleef. Watter van sy vermanings is veral vir jou betekenisvol? Nou, die lesie sê hier, so as ons net met vers 1 begin, in Efesiërs 5, mag ons 'n bietjie 'n baie belangrike tema misloop. So ons moet nou eintlik begin in die laaste vers van hoofstuk 4, wat sê maar wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar, vergeef mekaar soos God ook in Christus julle vergewe. En dan sê vers 5, wees dan navolgers van God soos geliefde kinders, en wandel in liefde soos Christus ons ook lief gehad het en hom vir ons oorgegee het as 'n gawe en offer aan God tot 'n lieflike geur. En kyk het hoe mooi pas vers 32 van hoofstuk 4 in by hierdie. En dan as ons dit gaan vergelyk, hierdie gesindheid wat aanbeveel word van wat Paulus hier so gee, en ons vergelyk het met wat Jesus genoem het in Matteus 5 vers 43 tot 47, skies tot 48, wat sê, jylle het gehoor dat daar gesê is, jy moet jou naaste lief en jou vijande moet jy haat, maar ek sê vir jylle, jylle moet jylle vijande lief hê, seën die wat jylle vervloek, doen goed aan die wat jylle haat, en bid vir die wat jylle beledig en jylle vervolg, sodat jylle kinders kan word van jylle vader wat in die hemel is, want hy laat sy son opgaan oor slegtes en goeies, en hy laat reën op regverdiges en onregverdiges. Want as julle lief het die wat vir julle lief het, watter loon het julle? Doen die tollenaars nie ook dieselfde nie? En as julle net julle broeders groet, watter besonders doen julle dan? Doen die tollenaars nie net so nie? Wees julle dan volmaak soos julle vader, wat in die hemel is, volmaak is. So hierdie is die gedagte ook wat hier so deurkom, dat het sê dat hulle moet kinders van die vader genoem kan word, want vers 1 sê vir ons, Efesiërs 5, wees dan navolgers van God, soos geliefde kinders, en dan word uitgespreek, hoe? Soos wat Christus ons lief gehad het, en homself vir ons oorgegee het. Nou, hier so in verse 3 en 4, wys hy die groot verskil tussen wat hy nou genoem het, in verse 1 en 2, met die gebruike van die heidene, waar hy sê, vers 3 en 4, maar hoerere en allerhande onreinheid en of hebsig moet onder julle selfs nie genoem word nie, soos dit die heiliges betaam. Ook die gemeenheid of dwaas of lawe praatjies wat nie pas nie, maar liewer danksegging. En hy noem ook dan, dat hierdie dinge geen plek gaan hê in die wêreld wat God vir ons beplan nie, verse 5 tot 7. Want dit moet julle weet, dat geen hoereerder of onreine of gieraard, wat 'n afgode dienaar is, 'n erfdeel het in die koninkryk van Christus en van God nie. Laat niemand julle met ydel woorde verlei nie, want daardeur kom die toorn van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid.
wees dan nie hulle deelgenote nie. Hy moedig hulle dan aan om te draai en hulle duistere verlede agter te los deur te wandel soos kinders van die lig in Efesiërs 5 vers 8 tot 10. En dan in verse 11 en 12 waarsku Paulus teen hierdie werke van die duisternis wat in die geheim gedoen word. Verse 13 en 14 praat hy hierso van om in die lig van Christus te leef en nie net te wandel nie, maar te leef. Hy sê, koop die tyd uit, soos ons lees in verse 15 tot 21. Pas dan op dat jy nauwgezet wandel, nie as onwijse nie, maar as wijse, en koop die tyd uit om in die dag boos is. Daarom moet jy nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Moet nie dronk word van wijn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die geest vervul. Spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalms sing in julle hart tot eer van die Here. Terwyl julle God die Vader altyd vir alles dank in die naam van ons Here Jesus Christus en aan mekaar onderdanig is in die vrees van God. En dan gebruik Paulus die voorbeeld van Godse liefde wanneer hy met die man en die vrou praat in die huweliksband. Efesiërs 5 vers 25 tot 33. Ek gaan vers 22 en 25 lees. Hy sê, vrouwe, wees aan julle eie mans onderdanig, soos aan die Here. Manne, vers 25, julle moet julle eie vrou lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad en homself daarvoor oorgegee het. Wees dan navolgers van God, soos geliefde kinders, sê Efesiërs 5 vers 1 vir ons. Deur Godse genade word jy vandag geroep om hierdie vermaning in jou verhoudinge met ander uit te leef. Die vraag aan die einde van die dag. Hoe help Efesiërs 5 vers 2 se wandel in liefde ons om te verstaan wat Paulus in Efesiërs 5 vers 1 bedoel as hy sê dat ons navolgers van God moet wees? Nou kom ons kyk net weer Efesiërs 5 vers 2 en wandel in liefde soos Christus ons ook lief gehad het en hom vir ons oorgegee het as 'n gawe en offer aan God tot 'n lieflike geur. So, wat 'n wandel in liefde is dit, wat ons die voorbeeld van God moet nastreef, soos Christus, wat homself vir ons oorgegee het, is 'n opofferende liefde. Filippense 2, en ek het, toe ons laas hoofstuk 5 bespreek het, ook hierna gekyk, maar het stel het so mooi, ek lees het weer. Filippense 2 vers 2 tot 5, maak dan my blydskap volkome, deur eensgesind te wees en dieselfde liefde te hê, een van siel, een van sin. Moenie iets doen uit selfsug of uit ydele eer nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoor ag as homself. Jy moenie elkeen aan sy eie belange omsien nie, maar elkeen ook na die ander sin. Want hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was. En dan van vers 6 tot vers 8 praat Paulus van Jesus wat die hemel verlaat het, wat sy troon verlaat het, wat sy godgelyke bestaan beskou het, nie beskou het as iets waar hy moes vasthou nie, vasklou nie, maar hy het laat gaan, hy het opgegee, homself dit ontsê, en hy wat die skepper God van lewe is, het self geskape wese geword, en net wat sy geskape wese nie, in die vorm van 'n mens, en toe het hy homself nog verder verneder, hy wat gehoorsaam was deur ander wesens het hom altyd gehoorsaam, moes hy nou gehoorsaam wees, moes hy versoek word in alle opsigte net soos ons, maar hy was getrou gewees, tot die dood van die kruis, en so sien ons die self opofferende liefde van Christus, en dit is wat ons moet nastreef, om uit te leef in ons lewens, nie mekaar aan te vat, want ons is sleg gesê nie, want ons is te nagekom, want ons is seer gemaak nie, maar eerder te sê, ek sal te nagekom word, vir die voordeel van die liggaam van Christus. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie, baie dankie, vir die voorbeeld van Christus, om ons te wys wat het beteken om werklik lief te hê. Maar Heer, ons harte is boos, en ons het U nodig om ons harte te verander, om die hart van klip uit te haal, en ons hart van vlees te gee. Help ons Heer asseblief om Jesus se gesindheid uit te leef, dat het deel van ons wesens sal word. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen.
Baie dankie dat julle ons uitgeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.